Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. By die Goodwill Games in Edmonton, Kanada, het 'n span van Jamaica deelgeneem aan die 400 meter aflos. Die atlete wat in die derde skof van die wedloop sou hardloop, het 'n vriend gehad wat in 'n ander item naby deelgeneem het. En terwyl die atleet vir die aflosstokkie gewag het, het hy vir 'n oomblik opgekyk om te probeer sien hoe hul vriend in sy item vaar. Groot fout. Die volgende oomblik het die persoon wat die tweede skof van die wedloop gehardloop het, met die aflosstokkie teen hom vasgehardloop. Die span het daardie dag verloor, omdat een van hul atlete op die verkeerde ding gefokus was. In plaas daarvan om op sy eie wedloop te fokus, het hy na iemand anders in gekyk. Na wie kyk jy? Christus of ander Christene? Die kerk is soos 'n geestelike hospitaal. Sy lede is in verskillende stadiums van behandeling met die doel om heel te word. Dus, as jy na Christene kyk, sal jy soms teleurgesteld wees. Maar nooit as jy na Christus kyk nie. In Johannes 21 sê Jesus vir Petrus dat hy eendag sou ly in sy dood. Toe Petrus dit hoor, draai hy om na Johannes en vra: "Here, maar wat van hom?" Petrus het sy lot met Johannes in vergelyk. En Jesus antwoord hom toe in vers 22: "As ek wil hê dat hy bly totdat ek kom, wat gaan dit jou aan? Volg jy my?" Jesus het vir Petrus gesê: "Haal jou oë van Johannes af en hou jou oë op my." Mense sal jou teleurstel, net soos jy hulle sal teleurstel. Maar Jesus sal jou nooit teleurstel as jy jou oë op hom hou en hom volg nie. Selfs met die beste bedoelings sal mense jou soms seermaak en jy sal hulle seermaak. Maar Jesus sal nooit nie. Hy ken nie net die weg nie. Hy is die weg. Soos Corrie ten Boom sê, "If you look at the world, you'll be distressed. If you look within, you'll be depressed. If you look at Christ, you'll be at rest." Hemelse Vader, ek kom vandag na U toe en vra vir die genade om my oë op Jesus Christus gefestig te hou. Vergewe my vir die kere wat ek na mense gekyk het vir goedkeuring of toegelaat het dat die dade en woorde van ander my van U pad af weglei. In Jesus naam bid ek dit. Amen.